wanneer jy jou huis skoonmaak of jou leefruimte uitsorteer nie. Maar daar gebeur hierdie wonderlike ding met my wanneer ek daarmee besig is. Ek organiseer en orde nie net die lewe rondom my of my leefruimte nie, maar daar gebeur ook ietsie spesiaals hier diep in my binnenwereld. Dis asof in die proces waar ek my buitenwereld organiseer en struktureer, ek eintlik dit ook in my binnenwereld beleef. En ek wonder of ons nie ook hierdie harde werk moet doen wanneer dit by ons koppe of ons gedagtes kom. Ons lewe in 'n wêreld waar daar 'n toeloop is van inligting. Daar is 'n magt om inligting daar buite wat ons op die punte van ons vingers het. Ons het toegang tot 'n groot klomp inligting. Maar die probleem is dat daar ons juis in 'n tyd nou lewe waar hierdie inligting nie altyd so betroubaar is soos wat ons gedink het dit sal wees nie. Ons lewe in 'n tyd waar ons toegang het tot 'n magt om inligting op sosiale media en ons deel selfs daardie inligting. Maar doen ons regtig die moeite om daardie inligting te sif, om te gaan kyk na die bronne waar hierdie inligting vandaan kom en om te kyk of dit betroubare bronne is nie. Met ander woorde, of die inligting betroubaar is nie. Doen ons die moeite om krities te gaan sif aan al daardie dinge wat ons toelaat om in ons koppe te kom leef. Kyk ons krities na die dinge wat ons lees, die artikels wat ons lees, die dinge wat ons deel, die programme waarna ons kyk. Kyk ons krities na daardie dinge wat ons toelaat in ons koppe en wat ons blyplek gee in ons gedagtes. Nou, ek wonder of Paulus nie eintlik ook hierdie in gedagte gehad het toe hy in Romeine 2 vers 2 gesê het dat ons moet toelaat dat die Here ons gedagtes vernuwe nie. Eintlik begin Paulus 'n stappie terug. Hy herinner ons aan wie ons is. Ons is offers wat vir die Here heilig is en aanneemlik is. Paulus sê eintlik dat ek en jy nuwe mense geword het in Jesus Christus. Ek en jy het nuwe liggame geword van Jesus Christus. En die vraag wat hy dan nou vra is maar, hoe moet ons as hierdie nuwe liggame van Christus gaan lewe? Hoe lyk mense wat nuut geword het in Christus? En dan antwoord hy hierdie vraag. Hy sê, ons moet toelaat dat die Here ons gedagtes kom vernuwe. En ek wonder of Paulus nie iets hiervan probeer raakvat het nie, om te sê dat eintlik ons hele lewens, ons alles wat deur ons gedagtes beheer word, nie moet lyk die oomblik wanneer ons nuwe mense in Jesus Christus is nie. En ek dink Paulus probeer sê dat mense wat nuwe gedagtes het in Christus, is mense wie se lewens anders lyk. Ons loop in die weë van Jesus Christus. Ons hande is daar om hulle wat geval het op te tel. Ons arms is daar om hulle wat alleen is en ongeliefd voel te omhels. En meer nog, ons lippe is daar om die waarheid te spreek. Mag ek en jy daardie moeite gaan doen om al daardie dinge te sif wat ons toelaat om in ons gedagtes in te kom en in ons koppe te kom lewe, sodat ons lippe die waarheid sal spreek en dat ons nie sal saai aan misinformatie nie, maar dat ons sal saai aan liefde en aan vrede en aan hoop, dit waartoe ek en jy geroep word. Hemelvader, baie dankie vir hierdie dag wat U vir ons gegee het. Vader, dankie dat ons in U weë kan loop. Vader, dankie dat ons hande geskenk is wat kan optel. Dankie dat ons arms geskenk is wat kan vertroos. Maar Vader, meer nog, dankie dat ons lippe geskenk is wat kan kommunikeer, wat kan praat. En Vader, wil U dit begelei dat dit die waarheid sal praat. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons sien mekaar gou weer. Thank you.